Sniper. Hallo Sniper, Adrian, sniper. kennis. Hi Adrian. Adrian, ek is verlede week begin, die hoof het my nou aangestel. Ons sit met 'n probleem ongelukkig. Baie van die ouers stop enige plek. Ja, voor die ja. hekke. Yes. Jy verstaan. So ons kyk na dit. Ja. Maar ek wil 'n persoonlike ding vir jou vra en ek weet die hoof het gesê ek moet dit mooi oordra. Hy wil nie onmiddellik hê nie. Hy het 'n brief gekry wat hy sal oorhandig aan jou. Okay. Die voertuie wat so vuil is. Okay. Jy weet, dit breek die image af, want baie van die ouers kom met hierdie fancy karre, die mammas. Ja. En die nuwe mammas wat hier kom van ver af. Okay. Hulle dink dis 'n laag. Maar dit is moeilik as ek met 'n grondpad ry, jy weet. O, jy's op Ek 'n is grondpad. boer, maat. Ek kan nie op 'n ek sit nie in die dorp nie. Ek verstaan ten volle. 'n Bietjie hulle oogies opknip. Dit is nou Ek verstaan, maar daai jy weet daai smart Lani kar, hulle moan hoor, hulle moan. Kan ek vra dan net wanneer is hy nie koshuis? Ja, hy sit in die koshuis. Net Vrydagoggende dalk. Dalk ja, net 'n Ek weet house. nou nie, party dae kom ek nie. Dit het nou vandag nou maar net so uitgewerk dat ek Miskien 'n ander kar waarmee jy kan kom, net 'n karretjie of 'n ding wat skoon is. Ek sal dit in gedagte hou. Asseblief tog. Jy sal moet pa net herinner nê, want die hoof het nou gevra, die hoof het net gevra asseblief. Praat ek ken hom. O, jy ken hom persoonlik? Ja, is okay. Hy het net vir my gesê sniper asseblief, moenie laat die ouers dink, jy weet dit verkeerd verstaan nie. So Ja, ek hoop ek nee, verduidelik. Maar ek bedoel, die mense kan hom sekerlik sien, dis 'n ou wat van 'n plaas af kom. Maar twee vrouens het my weggejaag toe ek dit noem meneer. Regtig, het my letterlik weggejaag toe ek gesê het van die voertuie wat vuil is. Hulle het vir my gesê ek na my toe vlieg. Net so was hulle woorde. En dit maak seer, jy weet. Heeltemal onwerklik. En nee, kyk, hoor jy, ek verstaan dit 100%. So geen probleme. Right. As ek maar onthou jy weet ek ry 30 km grondpad voordat ek Ja. op die teerpad kom om die nat te kom. So Ja. as dit nat is soos nou, is dit onmoontlik om op 'n skoon kar hier aan te kom. Natuurlik. En mense wat dit nou nie verstaan nie, dit is Maar ek moet dan sê meneer is regtig vuil hoor. Ja, Ek meen jy weet van voor tot agter. Jy weet, dis nie net Kom bietjie nie. Kom kuier vir op die plaas en kom kyk jou lyk die pad. Ek sal. Maar kan ek vir meneer iets wys? Ja. My naam is JD Heinz. JD. En daar's my kamera, hier is my nuwe hidden camera prank show. Wow. Dis net 'n joke. Ja. Vat my brother. Het jy dit enigstens geglo? Weet jy, kyk ek het geglo dat daar mense is wat sal kla. Doen my 'n guns, kyk in daai kamera en sê JD Pranks, jy het my. JD Pranks, jy het my. Daar's hy. Alright julle twee. En kyk my show, né? Ja. JD Pranks. Goed om julle te ontmoet, né? Ek bliksem speel nogal Hy- saam. Ek kan hom inskryf vir acting klasse, hoor.